Goeiemôre graad 12, baie welkom by jou volgende les. Ek is juffrou Gratz en ek hoop dat jy jou taak gekry het en ek hoop dat jy die les oor jou taak insiggewend gevind het. As jy enige vrae het, ek het vir jou gesê jy kan my e-pos. Dankie vir die wat al 'n e-pos gestuur het. As jy nie terug van my gehoor het nie, ek sal dit vandag beantwoord of ek het dit al 10-1 beantwoord. So ek hoop jy kan jou taak voltooi. Vandag gaan oor jou verantwoordelikhede, eienskappe teenoor sosiale stel. So gemeenskapsverantwoordelikheid is om omgewing en dienste te voorsien wat veilige en gesonde lewe bevorder. En hy word dan nou opgedeel in 3 verskillende aspekte. So die eerste ene is jou verantwoordelikheid op verskeie vlakke van die regering. Jou tweede ene is jou wette, regulasies en reëls. En jou derde ene is opvoedkundige en intervensieprogramme en impakstudies. En dan daai derde ene word ook dan weer opgedeel in jou intervensieprogramme en jou impakstudies. Dit is baie belangrik dat jy weet hoe hierdie ding werk, maar ek gaan elkeen ook nou vir jou gou-gou apart verduidelik en dan kan jy sien hoe elkeen 'n impak het op die sosiale en omgewingsverantwoordelikhede. So jou ene is verantwoordelikhede op verskeie vlakke van die regering. Die grondwet sê dat enige een die reg het tot 'n veilige en gesonde omgewing. As jy terug kan dink aan jou eerste les wat begin het met jou verantwoordelike burgerskap, het ons gepraat oor menseregte en dit was een van die reg wat jy as mens het om 'n veilige en gesonde omgewing in dit te kan lewe. Dit is die verantwoordelikheid van elkeen in elke gemeenskap om na die omgewing en hulpbronne om te sien. Dit is ook die verantwoordelikheid van verskeie regeringsvlakke om te verseker dat die omgewing en dienste veilig en gesond is. So jy kry 3 verskillende vlakke. Jy kry jou nasionale, provinsiale en plaaslike. En ek gaan dit met jou net later bietjie verduidelik. Nasionaal is dan nou wat in jou hele land gebeur, so dit begin by jou president en wat hy van ons verwag, soos in hierdie stadium nou van lockdown, is dit 'n nasionale keuse wat gemaak is, wat gebeur met hierdie lockdown, en ek meen, ons gaan nou af na level 4 toe, en as dit goed gaan, dan level 3, en sovoorts. So dit kan nie deur die plaaslike regering of deur die provinsiale regering gereël word nie. Dis iets wat op nasionale vlak bespreek word, en dit word dan deurgegee aan die plaaslike vlakke, en dan die plaaslike vlakke, aan die provinsiale vlakke, en dan van die provinsiale vlakke af na die plaaslike vlakke toe. Die tweede is jou regulasies en reëls. So die parlement maak wetgewing vir die hele land, dis wat ek nou oor gepraat het. Provinsiale regering wat reëls maak per provinsie. So elke provinsie het 'n provinsiale regering en hulle maak dan hulle reëls volgens elke provinsie. En dan die laaste een is jou munisipaliteite of dan ook plaaslike, en hulle maak die wette vir hulle munisipale areas. Soos ons val onder Ekurhuleni, dan kry jy wat val onder Johannesburg Suid, Johannesburg Noord, en elkeen van daai tipe plaaslike regerings maak hulle eie wette ten opsigte van hulle munisipaliteit en hulle area, om te verseker dat daar dan veiligheid is vir die mense. 'n Wet word ook 'n regulasie genoem en is in wese meer algemeen, so ek dink ons praat meer van regulasies as wat ons van wette praat. Dis 'n algemener naam vir almal om te gebruik, so, maar dit beteken dieselfde as 'n wet en regulasie is dan dieselfde. Dan reëls is baie dieselfde as regulasies, dis maar net 'n kort beskrywing dat jy moet weet, daar is nie regtig verskil nie. Nommer 3 is nou jou opvoedkundige en intervensieprogramme vir impakstudies. So dit sê dat daar is 'n verskeidenheid programme wat 'n impak het op veilige en gesonde leefstyl. Die programme kan deur die NGO, nie-regeringsorganisasies, of organisasies, skole, besighede, gemeenskapssentrums, geloofsinstitusies, munisipaliteite
en die departement van ongesondheid georganiseer word. As jy nou kyk, die twee verskillende wat hy opdeel in, so jy eerste een is jou opvoedkundige en intervensieprogramme. Die doel is om mense te leer en bewus te maak van sake wat hulle raak. Baie mense is nie bewus van wat aangaan in ons land nie en hoe jy as persoon 'n verskil kan maak daarin nie. So jy kan byvoorbeeld deur gemeenskapsgesondheid intervensieprogramme deel wees van, jy kan sportintervensieprogramme deel wees. 'n Voorbeeld van dit is die NICRO, die veiligheidsambassadeurs, herwinningsdag en jeugmiddelmisbruik en dan ook bewusmakingsprogramme. Die impakstudies daarvan is meet en monitor om te sien of 'n spesifieke aksie enige effek het of moontlik kan hê. En die impakstudies is ook bekend as audits en assessering. Ek dink ons maak gebruik van assessering op skoolvlak, so dit is hoe ons jou opvoedkundige program kan toets, maar as jy nou meer in die buitelewe, sosiale en omgewingsprogramme gaan kyk, sal hulle meer van audits gebruik maak, as dat hulle van assessering gebruik sal maak. Funksies van provinsiale departement, ek het nou vir jou verduidelik vir die nasionaal. So provinsiaal, dit bied steun aan diegene wat geraak word deur HIV en vigs, deur middel van voorligting, geheuewerk en opvolgingsbeplanning. Dis hulle funksie is ook om vigstoetssentrums op te rig. Hulle gee steun vir vroeë kinderontwikkeling, hulle verminder van huishoudelike geweld, vermindering van middelmisbruik, steun aan dienssentrums, tuisorg en programme vir bejaardes om hulle te help om aktief ouer te raak, die verskaffing van vaardigheidspakkies aan skoolmeisies, byvoorbeeld sanitêre doekies ensovoorts, en die verskaffing van etes op 'n daaglikse basis aan huishoudings sonder enige inkomste. Ek dink julle het nou ook gesien tydens hierdie pandemie waarmee ons betrokke is daar baie plekke en organisasies wat kospakkies bymekaar maak vir die minder bevoorregtes en hulle maak seker dat hierdie mense dit ook kan kry en dit word dan nou op 'n provinsiale vlak gedoen. Dit kan ook plaaslik gedoen word. Ek dink nou spesifiek in Johannesburg waar hulle vir die minder bevoorregtes 'n plek van skuiling gemaak het waartoe die mense wat op straat is daar kan gaan bly vir hierdie tydperk van inperking. So dit was as provinsie het hulle besluit dit sal die beste plekke wees waartoe ons hierdie mense kan skuif. Maar ook dan as jy nou na die volgende skuifie toe gaan beweeg, gaan jy sien dat plaaslike departement of plaaslike areas vlak maak ook voorsiening vir daai tipe van goed. Wat ek nou die verantwoordelikheid van plaaslike vlak deur munisipaliteite. Hulle sê om hulp te bied vir teenbesoedeling met betrekking tot strande en vermaakgeriewe. Dit is die plaaslike vlak se verantwoordelikheid. Dit geval nie onder provinsiaal nie. Begrafplase, begrafnisondernemings en krematoriums moet in stand gehou word of hulle moet sorg dat daar geen besoedeling daar plaasvind nie. Fasiliteite wat vir diere sorg, hulle huisves en begrawe, soos die DBV, fasiliteite wat kos aan die publiek verkoop, en dan straathandel, en dan vullisverwydering en vullishope. So elkeen van hierdie val onder 'n plaaslike vlak, en dit is dan hulle verantwoordelikheid om te sorg dat hierdie goed gebeur by elke munisipaliteit area, en dat hulle sorg dat die mense wat nie skuiling het of wat nie kos het nie, dat hulle sal seker maak dat hulle in daai areas beskikbaar is, dat die mense dit in die hande kan kry. Dan jou huiswerk vir vandag is dan, jy moet asseblief in jou handboek bladsy 147 tot 151 gaan deurlees om 'n oorsig te kry van die opvoedingsprogramme wat gebied word. En dan gaan jy asseblief my aktiwiteit 4 doen op bladsy 149, net nommer 2 tot 5, nie nommer 1 nie. En dan sluit ek weer af met 'n ou videoetjie. Dit gaan nou oor besoedeling, so kyk asseblief wat gebeur as ons
as die gemeenskap nie saam staan nie, of as ons as nasionale mense vlak nie saam staan, en wat kan met ons land dan gebeur? Graad 12, ek groet jou, ek hoop jy het 'n wonderlike dag, en ek hoop dat ek jou dalk Woensdag sal sien, afhangende wat gebeur, maar goed gaan. Wherever you live, your health is impacted by the environment. Around the world, more than 50 million people die every year from disease, and nearly 1/4 of those deaths are directly caused by environmental factors. Can you imagine? That's 1,400 deaths every hour of every day from an unhealthy environment. The hardest hit are those in low and middle income countries, especially in Africa, Southeast Asia, and the Western Pacific, and the young and old are most severely affected. More than half the world live in urban areas and can face heavy traffic, air pollution, poor housing, and limited access to clean water and sanitation. Many work in the informal sector under dangerous, dirty, and demeaning conditions. We all face the impact of chemicals and poisons, radiation, and poor farming practices. And climate change means a very uncertain future. So now we are at a crossroads. Things can continue getting worse, or we can work together to improve our world. Simple measures can be taken immediately to protect our health and the environment. We can reduce our consumption and clean our air by using sustainable fuels and walking or cycling more. We can safely store toxic substances in our homes and workplaces. We can protect our water resources by disposing of waste appropriately and introduce clean energy technologies. We can bring multiple government sectors together to ensure all policies actively support health. Let us all work together to improve our health and well-being.